Hallo julle, welkom terug hier by my. Ek weet julle het seker gedink ek het van die aardbol af verdwyn. Ek het wel nie. Ek was net vir meer as 'n week sonder 'n stem. So al my geserpie draery hierdie winter het net mooi niks gehelp nie. Maar hier is ek nou, terug op my pos met 'n woord wat ek vir julle ingevoer het van die Noord-Kaap. I know. Vir die van julle wat nou nog nie daar was nie, dis 'n pragtige deel van die land. Bietjie warm in die somer, maar pragtig. Die woord wat ek vir julle gebring het van daar is blikners. Ek weet. Blikners. Ek moes self vra. Ek moes self vra toe dit in 'n sin gebruik is nou, vertel my meer. En hier is dit nou. Blikners kom van die tyd wat mense nog perde gebruik het as vervoer. So as jy nou op 'n lang reis was op die rug van 'n perd, dan het jou bobene velle afgeskuur in so 'n lang reis en dan is jy blikners gery of jou boude is blikners gesit. En wat dit beteken is nerwe af, velle af. Ja. So, wanneer jy dan nou val in hedendaagse terme en die velle is af en daar is geen salf te smeer nie, dan het jy vir jou blikners geval. Ek hoop julle geniet hom. Ek hoop julle gebruik hom. Ek hoop julle kan my hoor met hierdie vreeslike seksie rasperstem. Lekker dag.